Goeiemôre allemaal op hierdie woensdagoggend, derde oggend waar ons kyk na die oorlewingsgids vir ouers tydens hierdie grendeltyd, waar ons so dikwels gefrustreerd is en so dikwels nie weet waarheen om te gaan nie, want dit bly steeds vir ons onbekend. Dit is vir oggend dag 41, so ons kom al 'n tydjie aan, ons is op pad na 6 weke wat voltooi is, maar steeds is dit moeilik en die tuisonderrig begin meer word en kinders raak gefrustreerd en ouers raak gefrustreerd. Maar kom ons lees vir oggend weer verse wat ons al vroeër in die oordenkings gelees het uit deur Jesus se bergprediking. En dan moet ons onthou as ons hierdie verse lees, ons hierdie gedeelte bergpredikasie Matteus 5 tot Matteus 7, is dit Jesus se eerste preek in die openbaar en dit is die mees volmaakte preek wat ooit gepreek is. En hy praat met ons in hoofstuk 6 vanaf vers 19 as hy sê, moenie vir julle skatte op aarde by mekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel by mekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls, hulle saai nie en hulle oes nie, en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur hom te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges. Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Ek wil vandag weer vers 33 lees. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Geliefdes, soek allereers God se koninkryk. Ek wil vandag 'n vraag vra vir die van julle wat dalk gereeld vlieg. Luister julle nog na die aankondiging van die lugwaardin voor die tyd? Daardie aankondiging waar die lugwaardin vir jou kom sê hoe om jou veiligheidsgordel vas te maak. Waar die lugwaardin verduidelik as die lugdruk in die kajuit verander, wat jy dan moet doen. So dikwels luister ons nie meer nie, want ons ken dit. Maar het is so belangrik dat ons moet dink aan wat daar gesê word. Want jy en ek behoort aandag te gee, vooral as jy as 'n ouer of 'n grootouer probeer om ook nou hierdie coronavirus te oorleef, hierdie grendeltyd, hierdie kluishuisprojek waarin ons sit.
Want volgens die lugrederyse instructies word ouers gemaan om eers hulle eie suurstofmaskers aan te sit voordat hulle die kinders in aansit. Maar het voel nie reg nie, want ons maak so makkelijk opofferings vir ons kinders ten vir hulle voordeel, ten koste van onszelfs baie keer. My focus as ouder is om my kind op te pas en om my kind te beskerm en dan moet ek eerste my suurstofmasker aansit en dit voel net nie reg nie. Maar wanneer die opdracht gegee word, dan weet hierdie lugrederye dat ouers bewusteloos raak sonder suurstof en sodoende hulle kinders weerloos laat. Jesus sit hier op die berg en hy is besig om sy vriende te oortuig om nie oor hulle lewens bekommerd te wees nie. Hy kom sê, moenie besorg voel oor kos of oor klere of enigiets anders nie, want jy het 'n liefdevolle vader wat precies weet wat jy nodig het. Die Heere Jesus kom sê, in plaas daarvan om te skarrel om alles recht te maak, hier is wat jy moet doen. Beijver jou allereers vir die koninkryk en vir die wil van God. Vir jou en my as ouers, as grootouder, is dit 'n wysheid wat lewens red. Ons is so bekommerd oor ons kinders, dat ons eers beijver vir hulle koninkryk, oor mooi. Ons is so besorg oor hulle leesvermoë. Ons is so besorg oor hulle klavierlesse wat hulle mis, oor my kind se kondisionering wat nie gaan reg wees vir sy rugby nie. Ons is so besorg oor hulle speeltyd vir hulle maats. Ons is so besorg oor suikerinname en wat gaan nou met hulle rapporte gebeur. Dat ons baie keer te min tyd in ons dag het. Nou te midde van hierdie coronavirus, te midde van hierdie grendeltyd, is daar nog ook die bekommernis oor sosiale afstand en e-skool of gekanselleerde oefeninge of onsekerheid oor toetsreke en eksamens. Die bekommernisse is net soveel meer oor 1000 ander dinge. Maar weet jy, as ons kind sy welstand vooropstel, laat het ons heel dikwels oorweldig en gespanne voel. En is ons baie keer onnodiglik kwaai. En niemand baat daarby nie. Maar kom ons, gaan vanoggend en ons neem die Here Jesus Christus se raad. Hy sê soek eers die koninkryk. God se koninkryk. Die koninkryk waar die Here God die koning is. Dis waar God al sy krag en liefde gebruik om mense teen hulle geestelike vyande te beskerm. Dis waar jy en ek agter die goed bewaakte mure kan wegkruip en in vrede kan lewe. Om God se koninkryk te soek beteken om oor sy waarheid na te dink. Sy waarheid soos God is nou by my, Matteus 28. Sy waarheid soos, hy het sy seun gestuur, sodat jy en ek geliefd sal wees. Sy waarheid, dat hy sy gees in my laat leef, om my te bemagtig, om te doen wat gedoen moet word. Die waarheid dat die Heere God gesê het, om na elke gebed te luister, wat ek in die naam van Jesus bid. Want die Heere God het planne vir my lewe, selfs in die tyd van die coronavirus, selfs hier waar ons vandag is. Maar ons moet eers die koninkryk van God gaan soek. Ons moet eers ons eie geestelike suurstofmaskers aansit, voordat ons oor ons kinders bekommer.
Ons moet eerst tijd samen met ons hemelse Vader in sy woord deurbring. En ik weet, dit is niet makkelijk nie, vooral as daar dalk klein kinderkies in die huis is. Dit sal dalk verg dat jy vroeg moet opstaan om tijd samen met die Here in sy woord te spandeer. Dit sal dalk verg dat jy 'n paar keer om die huis of van jou oprit moet op en afstap, terwijl jy aan die beloftes van die Here Jesus gaan dink. Het sal ook verg dat jy een aand geen TV kyk nie, sodat jy Paulus' briewe kan lees. Maar Here Jesus Christus kom sê vandag vir jou en my, soek eerst die Koninkryk van God. Dan sal jy niks hê om jou oor te bekommer nie, nie jy of jou kinders nie. Dan sal jy en ek oorleef. Dan raak hierdie grendeltyd vir ons 'n tyd waar ons in sy krag net kan groei en in sy krag ook kan sorg en versorg. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemel Vader, Here, U het in die woord vir ons kom sê, Here Jesus, toe U op die berg gesit het en die disciples om die voete gesit het, het U geleer, soek eers die Koninkryk van God. En al hierdie dinge sal gegee word. Ons het dit so nodig, Here, ons het so nodig om aan U voete te kom sit, ons het so nodig, God die Vader, om U Koninkryk te soek, ons vra dat U deur die Gees ons daardeur sal kom lei, om U Koninkryk voorop te stel. Ja, dat wanneer ons bekommer, ons vir onsself die vraag sal kan afvra, het hierdie bekommernis ewigheidswaarde vir my en my kind. Want dan soek ons die Koninkryk, dan streef ons na U. Dankie Heilige Gees vir U teenwoordigheid in ons lewe. Dat ons hierdie dag, al is dit vir ons in ons menslikheid met 'n onsekerheid in ons harte, dat ons dit met absolute sekerheid kan ingaan, dat ons burgers is van die Koninkryk van God. Gee dat ons het sal leef, gee dat ons het sal deel in die burgers van hierdie wêreld wat bekommerd is, wat bang is, wat onseker is. Gee dat ons vir ons kinders sal leer vandag, nie omdat ons dit sê nie, maar omdat ons het glo en omdat ons het bely. Dankie Vader vir U liefde en U genade en U trou en ons sal vandag vrolik wees voor U. Ons wil die naam besing, die lof besing, want U kom dit toe. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Liefdes, kom ons sing vanmôre saam, Psalm 33, die eerste en die 11de vers. Thank you.
Geliefdes, ons gaan vanavond weer saam Psalm aand geniet. Vanavond sing ons saam met verskillende gemeentes. Ons sing saam met Grifmere Kerk Waterkloofrand, Krokodilrivier, Grifmere Kerk Oosmoot, Grifmere Kerk Die Kandelaar en ook saam met Grifmere Kerk Mosselbaai. Vanavond 7:00 GKSA dienste. Kom sing saam, kom loof en prijs die Here saam. Soek sy koninkryk vandag. En hy sal alles saam met dit vir jou skenk. Geseënde dag vir julle.